Elke Sondag woon mense reg oor die wêreld en in ons land erediensten by. Vir die gemeenskap van gelowiges, vir aanbidding, vir geestelike groei en vir mense om hulle lewens te vernuwe deur die hoop wat daar in die woord van God is. Maar vir talle is Sondag net nog 'n dag soos elke ander dag. Dit is waar die Gideons inkom. In 'n wêreld vol onsekerheid hou hulle vas aan die geïnspireerde, onfeilbare woord van God. Waar daar geen uitweg is nie, wend hulle self tot God. As 'n uitreik arm van die kerk ontmoet die Gideons mense op die plek waar hulle self bevind. En plaas Bybels by die kruispaaie van die lewe. En op 'n persoonlike wyse word die boodskap van hoop gedeel met die reisiger. Mense in tronke en hospitale, kinders in skole, in die stede, maar ook in afgeleë gebiede, ver van kerke of infrastruktuur. En so word miljoene mense gered deur net een boek en die werking van die Heilige Gees. Op hierdie wyse leer mans en vrouens, seuns en dogters wie hulle werklik in Christus is. En ervaar hulle 'n lewe as kinders van God. Die Gideons het nog nooit hierdie werk op hulle eie gedoen nie. Die kerk as 'n gemeenskap van gelowiges is wat die Gideons se werk kragtig en effektief maak in verskillende tale en kulture in meer as 200 lande reg oor die wêreld. Die Gideons is lidmate van gemeentes, soos ek en jy, maar baie afhanklik van God se kinders, eerstens vir gebed, tweedens vir finansiële hulp en derdens om ledetal te groei. Saam streef ons dieselfde visie na, om sy aan sy vir die geloof in die evangelie te stry en om ander na Christus te lei.